Mami? Hé, ek was vanmorgen Tjentjie se kamer. Tjentjie se bed is vir jou netjies opgemaak. Ek weet nie waar Tjentjie nie. Ek is nogal, ek is diep bekommerd oor Tjentjie. Nee, jere meisie, jy is vir niet bekommerd. Tjentjie weet waar is sy en wat doen. Mami, ek weet nie wat praat mami nie. Ek ken vir Tjentjie. Ek ken Tjentjie soos die palm van my hand. Wow, jare, hier kom my. Hoe gaan my mami hulle vandag? Jare, jong, te lekker dagie gehad, mami. Yes. Woe. Nie wil kip, mami, man. Don't forget the hustle. Sien, mami, oma, my bezig die plan werk. Mami, mami gaan enige groot zooi nie. Wat papa gaan koop vir mami, want ek gaan die geld vir papa gee. Sien, mami. Tjentjie, sê my net een ding vandag. Waar krijg jy hierdie kleren? Mami, ek het die goede gekoop in die pad, mami. Die besigheidplan wat ek oma van vertel het, nou die dag, man. Sy het begin nou werk, jy het gesê, ek was by jou besigheidplan. Wees my die geld, Tjentjie. Wees my die geld. Mami, ek moes nou eindelijk heel erg baie op my nisie nie. Maar ek kan mami daarom iets gee. 30 rand van mami, verhoog ding is die. Zwaar, mama, verhoog. 30 rand, Tjentjie. Hoeveel, mami? 30 rand, Tjentjie. Mami, ek het goede gekoop, man. Kijk hier, laptop. Laptop, mami, nie splinter nie. Kijk ja, oma, vertrouw van my, wanneer ek sê, ek gaan vir oma iets doen. Ek is oma se kind, en mami, we moes hier gewoon nie, man. Sien, mami, moet nie worry nie. Maar mami, nee, ek weet, maar mami kan vir mami sommer iets koop, om te roe. Sien, mami, 30 rand, oma kan vir jou 10 rand van die 20 rand. Vandag moet die heren my bewaar. Vir wat? 30 rand. Vir wat? Waar gaan jy hier? Mami, ring dan om jullie simone nou. Jullie simone? Ek ruik het nou. Jy sal moet vir jou gaan koop met hierdie kleren se geld, Tjentjie, wat jy hier aan het. Ek gaan morgen vir mami een paar centen trek. Hoekom is mami so negatief? Ek gee vir mami 30 rand dat mami kan roe. Mami is nog steeds ontevrede. Gaan my leven oor roe. Want mami is dan al nie gelukkig as ek mami roe goed te gegeet het. Ek wil een geld in, Tjentjie. Druk het in, druk het in, druk het, vat het. En oma, ek gaan morgen saam mami praat, ek gaan le. Hoekom mami so sy is? Daai, Tjentjie. Nee, man, a. Mens kan moest goed doen in die huisie. En ek soek so mami kost, stamlees en boontjes. Baai. By wie ga jy dit kry? By mami. Dat jou pa se kost. Jo, mami, kan jy glo? 30 rand kry ek. Ek kan dan nie eens een breipak met die geld koop. Wat dink Tjentjie van my? Ach, nee, jyre, meisie. Hy sê dan nou, hy gaan morgen vir jou die geld trek. Ons kyk maar, laat ons na morgen toe. Of hy die geld vir jou gaan trek. Ek het hom nog nooit so gelukkig gesien, soos vandag. Tjentjie! Tjentjie, kom gauw hier! Mami, oma moet ek met jou praat, mami. Tjentjie, wat moet mami nou weer hoor? Ek is moe gewerkt. Ek wil hoor, hoe sê jy? Gaan ek die geld nou morgen kry, Tjentjie? Mami wil net geld, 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 geld. Hoe kom daar geld, geld? So ek sal vir mami lieg as ek sê, ek gaan morgen vir mami die geld kry. Oma, het ek al oor vir oma gelieg? Nog nooit gelieg vir oma nie. Maar die antie langs my, sy geloof my nooit nie. My eie ma geloof my nooit nie. Morgen gaan ek vroeg opstaan, bezig hy toe. As ek uitval, gaan ek vir mami moet doen lekker kroon kry. Sien, mami. Maar is recht, Tjentjie, maar mami wil nie, jy moet polisse voor my deur kom staan nie. Want ek verstaan nie, jyre, maar Tjentjie, jy het een mooie top aan, by jou hoed. Dankie, mami, man. Hy jyne, Tjentjie, ek het nou nie so opgelet nie, maar die is grand, jong. Is grand, mami, want ek wil mami een grand leven gee. Dankie, my kind. Want ek gaan mami een goede huis bou, waar mami by my gaan bly, en ek gaan mami kook, wat ek sê, mami moet kook, sê mami. Dan is ek oorlede daardag. Hoekom, mami? Hoekom? Ek, by jou bly. Hé, oma. Ek moet hee, mami, om in die steenhuis bly. Verstaan, mami? Ek is moe van die platenplek. As die son skyn, dan moet ek en jy buiten sit. Van het reen, van die hitte hier binnenkant. Nee, my mami, man. Jy het groot geraak in hierdie huis, wat sy dak so lek. So, moet nie nou, vandat jy met jou krenkleertjes en jou krenkepsies hier ingekom het nie, nou is jy Mr. Winnie. Jy het groot geword in hierdie huis, wat sy dak so lek. Jy, mami?
Ja, jene, mami, ek en mami is mos nou saam in die ding. Ek koop die huis, mami koop wat ek sê. Verstaan, mami? Want ek gaan nie meer aanlapper tegen van papa nie. Papa bly net weg, weg, weg. As papa se geld, as papa se brood, as... Mami, as moet sy my tyd. En mami gaan doen wat ek sê, gaan mami doen. Verstaan, mami? Van die besigheid stoot uit. Ons happy family. Sien, mami. Ek sien Sintje, jene Sintje in Twitter, Sintje vandag ruik my kind baie lekker. So ek het nog nooit lekker geruik, mami man, ek ruik dit altyd lekker. Wat het jy aan jou gespray, my kind? Sy nieuwe white water spice, hy spray. Weet jy, is dit chicken spice of wat spice, maar is white water spice. Mami het nog nooit van dit gehoor. Want mami is ons nog altyd sien, mami. Maar mami laat ek ook klaar, maar ek wil gaan werk by ding, want sien mami, wat die besigheid moest bestaan, mami, ek smaak so. Ten touw doen al gehad van mami, sien mami. Wat kan ek dat ek lijn? Oma, is morgen huis van ek en mami, sien mami. Ja man, yes, like it man.